Ek wil, as ek 'n titel kan gee, denk ek vanavond, in een van die skrifte gaan dit oor, weet julle nie. So is 'n bietjie, het al 'n snaakse boodskap, maar glo dit sal op die regte manier uitkom. En ons gaan maar weer begin, daar in die begin, in Genesis, waar die Here in die tuin verskyn het, Adam en Eva, so hy het geen probleem gehad om met hulle te wandel nie, hulle het in sy teenwoordigheid gewandel, hulle was saam met hom, hulle het hom gesien, hy het hulle gesien, so hy het rarig verhouding met hulle gehad, en net so het hy verskyn nadat, na die val, het hulle, hy het vir die volk gesê, bou 'n tempel, so waar hy weer verskyn het, was in die tabernakel, en ook in die tempel van Salomo. So dit is waarin hulle gewoond was, hulle het die heerlikheid van die Here gesien, hulle het gesien hoe daal hy neer op die tabernakel, wanneer die offer aanvaar was. So, dit was weer daai verhouding, wanneer hulle sonde vergewe was, het hulle gesien, die bloed aanvaar was, hier kom die vuur af. So dit was absoluut iets wat hulle kan aanskou het. Hulle was nie, dit was nie vir hulle vreemd om die teenwoordigheid van die Here te sien nie. Anders as vandag, waar ons nie regtig die vuur van die Here aanskou nie, ons sien nie daai fisiese teenwoordigheid van hom, soos op 'n tabernakel of op 'n tempel neerdal nie. So die Jode was absoluut, was gewoond aan die Here wat verskyn het. Hulle was gewoond aan om te sien en die goeders wat hy doen, die wonders en tekens wat hy doen. En net so Adam en Eva was gewoond aan die Here in die koelte van die aandbinkie. So die waarheid van hoe die Here verskyn het was, of die patroon van hoe hy gewerk het, was absoluut in hulle gedagtes gewees. Dit is hoe hulle geloof gevorm was, was hier's die God van die hemel en aarde, of die God van Abraham, Isak en Jakob, wat aan hulle verskyn het. Hulle het ook geweet dat die ark was heilig, en deur die geskiedenisboeke waar ons gesien het, waar hulle byvoorbeeld aan die ark gevat het, iemand per ongeluk en dood gegaan het en so aan. So hulle het geweet, is een heilige God, hulle het geweet, moet nie na by sy heilige goed kom nie, soos op die berg, as hulle dan die berg na by die berg gekom het, of by die berg gekom het, moes hulle doodgemaak word het. So hulle het die teenwoordigheid van die Here het hulle geken, en hulle het ook die heiligheid van God geken. Hulle het geweet wat dit beteken, wanneer God sê, ek is heilige God. Hulle het geweet, wanneer hulle moes afsonder om by die heilige God te kom, en sy teenwoordigheid. So, hierdie prentjie was absoluut deel van hulle geskiedenis, het was deel van hulle agtergrond, het was deel van wie hulle is, en dis hoe hulle God geleer ken het. En deur al die jare was het van een geslag na die volgende geslag was het oorgedra, en al was het nie neergeskryf die hele tyd nie, het hulle dit mondelings vir mekaar vertel. So hulle het geweet wie God is, en as jy nou dit kyk, dan sien jy, daar is tot oorloë en alles is geveg oor heilige plek en oor heilige elemente. Hierdie is net 'n inleiding om vir julle te wys, dan sê julle verstaan as ek by die boodskap uitkom. So hou net so 'n bietjie vas. As jy geskiedenis gaan kyk, daar is baie in ons tyd, baie films en goed wat gemaak is oor die crusaders en oor al hierdie heilige goed. En heilige plekke, en weet, heilige instrumente. So die heiligheid van die Here, of heilige plekke, is nogal iets wat in die geskiedenis, wat die mense dit gesien het, en wat hulle dit aanvaar het van, of geondervind het, al die heilige goed, waarmee ons te doen kry. En het is nie net in die godsdienst, waar die heilige plekke is nie, maar selfs in afgoderij, is daar heilige plekke, is daar tempels of plekke waaroor hulle sal oorlog maak, mense sal hulle bloed vergiet vir daai heilige plekke. Ons sien byvoorbeeld in India, as jy al wat ons daar was, het ons al die tempels aan goed gesien. Hulle, daar is absoluut heilige plekke, hulle sal jou regtig doodmaak as jy daai heilige plek van hulle enigszins defile, as jy hulle heilige koeie defile. So, heiligheid en tempels is nogal iets wat prominent uitstaan wanneer dit kom by godsdiens, of wat ons noem religion. So, het maak nou nie saak wat sy religion jy aanhang nie, of jy nou een Christen is, of jy een Boeddhist is, daar baie Boeddhist tempels in
China en in Asië en al sulke goed, is alles heilige plekke van mense. So of dit nou een afgodsplek was, en in die Bybelse tyd was daar ook baie afgodsplekke. Daar was bijvoorbeeld die tempel vir Diana, en daar was al die afgode. Ek meen, Abraham het ingegaan, en waar hy mos die afgod sy kop afgekap het, en goed, omdat sy pa dit nie gegloe het, dat die afgod niks kan doen nie. Toe kom hy en sê, wie het die afgod neergegooi? Toe sê hy, nee, dit is daai afgod het dit self gedoen, die ene het die ander een doodgemaak, toe sê sy, pa mos voormalige afgode kan niks doen nie, hulle is dood. Toe sê hy, yes, hulle is dood. Nee, so kom aan bid jy hulle. Hulle kan niks vir hulle self doen nie. So maar, deur die geskiedenis is daar al hierdie heilige plekke gewees. Ons sal byvoorbeeld die Maya's tempel en al die goed, is alles goed wat geskiedenis het van mense wat gekyk het na plekke en gesien het, wow, dit is een heilige plek. Dit is een heilige grond. As ons byvoorbeeld kyk in Israel, dan sien ons daar is een muur daar waar ek self gaan staan het by en het was so warm baie dag dat ek gevoel het ek staan voor een oop oond. So het die son geskyn op die leidklip. En dit is so warm dan nie, toch staan die ouens daar en bid, want dit is een heilige plek, hulle, dit is heilige grond. En die moslims met hulle duim af te raak daar, dit is vir hulle heilige plek. So hulle sal oorlog maak en alles gaan oor, en ons sien ook, as jy na verder gaan in die geskiedenis en dit wat in die toekomst gaan gebeur, sien ons dat hulle gaan oorlog maak oor hierdie heilige plek, oor die tempel, en ons weet daar soveel ouens wat sê die tempel moet herbou word en al die goed, want hulle wil weer daai tempel terug, hulle wil weer daai ondervinding, hulle wil weer daai heilige plek hê. En dit is wat in hulle ingeprent is, dis wat hulle geloof is, dis wat hulle geondervind het en dis hoe hulle God geervaar het al die tyd. Dit is waar hulle gewoond is, waar God gemanifesteer. En buiten dit sien hulle glad nie dat God kan manifesteer nie. Hulle wil een tempel hê, hulle wil een plek hê waar God is. Hulle wil hierdie heilige plek hê waar die Here gaan manifesteer. Net so in ons kerktyd, as ons kyk na Christendom, het ons groot geword en ons het 'n gebou gehad waarna toe ons gaan, waar die huis van die Here baie plek, mense in kerke, weet nou nie die ander kerke nie waar ek vandaan kom, maar die Pinkster tipe kerke het hulle altyd, as jy daar kom, dan het jy altyd gehoor aan die pastoor of wie ook al opgestaan gesê, welkom in die huis van die Here. Welkom, ons verwelkom julle hier in die huis van die Here. Die Here se teenwoordigheid is hierso. So ons het groot geword met die idee van, of het nou een tempel was in die ou tyd, of het een tabernakel was, of het een afgodstempel was, dis waar God gemanifesteer het. Of het nou die ware God is, en of het nou een afgod is, dis wat mense glo. Ons geloof is gesetel in, God is in 'n plek. God is by hierdie plek, waar hy moet ons gaan ontmoet. En toe ek na die Here toe gaan, en ek sê, Here, hoekom kom die kerk nie verder nie? En toe vat hy my terug, en goed wat ons gepreek het, en spesifiek een skrif wat ons op die einde na gaan kyk, en hy maak hierdie vir my oop, en hy wys vir my hierdie prentjie van al die crusaders wat hulle gefight het, jy weet, oor Jerusalem, en hoe hulle al die jy weet, van koppies, en alles waaruit die Holy Grail, en alles gaan oor hierdie goed waaruit Jesus gedrink het, en jy weet, die kruis waarop Jesus gesterf het, en alles was heilig, dit het alles gegaan oor hierdie heilige goed. En toch kom die Here, en sê, ek woon nie in tempels wat met die hande gemaakt is nie. En toe Jesus ook kom, toe sê hy, ek gaan hierdie tempel afbreek, en dis hoekom het so erg vir hulle was, want dit is waar hulle God geondervind het. En Jesus kom op die toneel, en hy sê, ek gaan hierdie tempel afbreek, en in 3 dae gaan ek hom weer opbou. En julle weet wat daar gebeur het, waar hulle gesê het, maar ons voorvaders het jare gevat om dit te doen, hoe gaan jy dit doen? En toe sê hy, hy praat nie eintlik van die tempel nie, maar van sy eie tempel, wat sy liggaam is. So dit wat ons dink, dit wat die mense gedink het, en dit wat ons dink, sê die Bybel, dit is ons, dit is waar ons geloof gesetel is. So hier is net 'n inleiding om vir jou te wys, waar die mense se geloof is, waar is God? As jy vir iemand sê, waar is God, of jy gaan soek God, dan gaan die meeste mense hardloop dan na 'n plek toe. Of hulle gaan daar, ouens gaan Indië toe, want hulle wil een of ander bonatuurlijke ondervinding hee, hulle wil daar geestelike journey hee. En baie mense gaan na plekke toe, ouens vlieg
weet ek van groot predikers wat bijvoorbeeld Ierland toe gaan en so aan en na ouwense grafte toe gaan, want hulle wil daar gaan iets ondervind. Hulle wil ergens na heilige iemand toe gaan, een heilige plek toe. Ek meen, ons gaan Israel toe, want ons wil daar gaan loop in die voetspore van Jesus. Ons wil daar gaan kyk waar hy was, so dat ons een of ander heilige ondervinding kan hê. En terwijl ek na hierdie woord kyk, toe die Here die volgende skrif van my gegee, en ons gaan bietjie daar nou dit kyk, Johannes 3 vers 16 praat van, en dit is wat ons allemaal glo, en dis hoekom ek daar begin, maar dis nie skrif waar oor het gaan nie. Ek gee net Johannes 3 vers 16, want ons gaan in 1 Korintiërs 3 vers 16, wil ek hê, julle moet nooit vergeet nie. Nou Johannes 3 vers 16 ken ons allemaal wat sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. So hy het sy seun gegee om ons in die lewe in te bring, in daai ewige lewe om iets te ondervind. Nou 1 Korintiërs 3 vers 16 sê, so dis hoekom ek, laat julle hom kan daar koppel, so dat julle dit nie kan vergeet nie. Sê hy, weet julle nie, dat julle 'n tempel van God is, en die gees van God in julle woon. En dis my boodskapse titel, is waar ek het gekry het, weet julle nie. So, Paulus het absolute probleem gehad met hierdie ouens van Korintiërs, want hulle is die wie eerste die heilige gees gawes en goed geondervind het, en nogtans het hulle gegaan in 'n verkeerde goed, en hulle wil die hele tyd teruggegaan het en so aan, en hy moes die hele tyd vir hulle sê, weet julle nie. Nou as jy vir iemand vra, weet jy nie, vraagteken, weet jy nie, dat dit is hoe dit is nie, beteken dit, jy moet een of ander tyd achtergekom het, dat dit is, op een sekere manier werk iets, of dit is wat die waarheid is, en dan kom iemand en sê, maar het jy nie geweet, dit is dan so nie. Weet jy nie, dat jy nou een tempel van God is, en die gees van God in julle woon. So hy vra hierdie vraag, en dit is wat die Here vir ons vra, want wat gebeur het, omdat ons groot geword het in hierdie hele godsdienst, wat ek het noem, of in 'n manier van dink, of in 'n sekere geloof, waar God is, ons het gewoon geraak daaraan, ons gaan na hierdie kerk toe, en ons gaan die Here daar kry, en ons gaan die dominee, priester, pastoor, noem hom wat jy wil, hy is die middelaar tussen God en die mens, en ons gaan na hierdie gebou toe, en ons kry God daar, en hierdie persoon stel God aan ons voor, en dit is waar ons die Here geniet, en dan gaan ons huis toe, en die Here bly daar agter in daai kerkgebou, en ons sal hom Sondag weer daar kry, op Woensdag gaan ons hom weer daar kry. So dit is ons geloof patroon gewees, of dit wat ons glo, of die systeem waarin ons groot geword het, is hierdie systeem wat bly van kleins af in ons gevoer is, en van kleins af in ons ingedoktrineer is, van dit is waar God is. En dis precies waar die Jode was, waar al die ander geloof is, hulle gaan na 'n plek toe waar hulle God gaan kry, want dis waar hulle gewoond was. En toe Jesus kom, toe wil hy hierdie hele ding verander, en hy wil ons gedagte verander, om vir ons te sê nee, en hy maak vir ons daai weg oop, en hy stuur sy gees om vir ons te wys, maar ek bly nou nie meer in hierdie tempel nie. Hierdie tempel is afgebreek. Ek meen, dis hoekom hy gesê het, hierdie tempel gaan afgebreek word, nie een klip gaan bo op die ander een staan nie, want hy wou daai ding af, daai hele systeem, daai hele iets waarmee mense groot geword het, wat hulle weggehou het van die Here af, wat hulle weggehou het om na die Here toe te gaan, waar hy afbreek. En nou die grootste iets wat in ons voor ons staan vanaand is, weet julle nie, en dit is, hoekom bly hierdie vraag vra van weet julle nie dat julle tempel van die Gees is nie, is omdat ons so maklik terugval in, die Here is daar by daai plek. Miskien is hy daar, as ek hom daar gaan soek, gaan ek hom kry. Maar hy is eintlik net hierso. Hy is net hier binne in ons, want ons weet ons nie dat ek nou 'n tempel is van die Gees en dat die Gees in my woon nie. 2 Korintiërs hoofstuk 6 vers 16 sê: "Op watter ooreenkoms het die tempel van God?" Ek het hom nou net so begin skryf, miskien moet ek dit lees, ek het nou nie daaraan toe geblaai nie. Hy praat daarvan met afgods tempel, dat ek net gedaan kom. 2 Korintiërs hoofstuk 6 vers 16. Hy sê, of watter ooreenkoms het die tempel van God met die afgode?
Want jylle is die tempel van die levende God. Soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, en ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Hy sê, daarom, gaan onder hulle uit en sonder hulle afspreek, Here, en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem. En ek sal vir julle vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Here, die Almagtige. Wow, mense. Dit is nou God wat baie ver was. Jy weet, hy is so ver, hy is daar in die hemel, hy hoor nie ons nie, en ons moet hom gaan soek, asof hy verlore is. Hy het gesê, nee, ek is by jou, weet jy dan nou nie, dat ek 'n tempel is nie. So, omdat hy ons so lief gehad het, het hy Jesus gegee, al wat ons moet doen, ons moet in hom glo. Wanneer ons in hom glo, wat baie eenvoudig is, ek meen, hoe moeilik kan het dan wees, ons het daarover ook gepreek, hoe moeilik kan het wees, om net gehoorsaam te wees. Wanneer hy gehoorsaam is aan hierdie evangelie wat so wonderlik is, dan kom sy gees en kom woon in ons. Dis 'n belofte wat hy vir ons gegee het. Dan is ons nou sy tempel. Ek sê nie so nie, ek het nou net nie gelees. Hy sê so. Hy sê, ek kom woon by jou. Hy sê nie, ek kom woon by jou net wanneer jy elke dag 100% sondeloos lewe nie. Anders was die prys wat Jesus betaal het nutteloos. Anders sou Jesus nooit gekom het nie. Hy het gekom om ons te versoen met die Vader, om ons sonde weg te neem, om te maak dat ons dit vir ons moontlik is om in die lig te wandel, so dat hy by ons kan wees, so dat hy deel van ons kan wees. 1 Korintiërs 6 vers 19 sê die volgende, hy sê, of weet julle nie, dat julle lichaam, 'n tempel is van die Heilige Gees, wat in julle is, nie, wat in julle gaan kom nie, wat in julle is, weet julle nie, weer eens, hey, het julle vergeet, het lyk my, hulle het so vinnig vergeet, dat wat Jesus kom doen het, hulle het so vinnig vergeet, dat hulle is gevul met die Heilige Gees, hulle het so vinnig vergeet, dat hulle beweeg in die gawes, en ek meen, hoe kan hulle in gawes beweeg, as die Heilige Gees nie in hulle is nie, hoe kan die Heilige Gees in hulle wees, as hulle nie heilig is nie, hoe kan die Gees deur hulle werk, as hulle sonde skeidsmuur is, tussen hulle en God. Die feit dat Heilige Gees by ons is, beteken ons is nou van God. Ons word nie meer geoordeel volgens dit wat ons gedoen het nie. Jesus het die prys vir ons betaal. So hy wil hê ons moet iets weet. Hy wil hê ons moet aanhou dit weet. Hy wil hê ons moet dit nie vergeet nie. Hy wil hê ons moet mekaar herinner daaraan. So hy sê, weet julle nie dat julle liggaam dan 'n tempel is nie? So Efesiërs wat ek vir julle gesê het, hou daar oop, Efesiërs 2 vers 21, sê vir ons die volgende, miskien moet ons van vers 17 aflees, net om die storie op te tel, hy sê, en hy het die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wat ver was, en aan die wat nabij was, want deur hom het ons albei die toegang, deur die een gees tot die Vader, so ons het 'n toegang na die Vader toe deur die Gees. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Dit klink vir my of ons in een plek is, want 'n huisgenoot is nie daai boek wat hulle verkoop nie. Dit is wanneer ons by iemand aan huis is. Ons is familie, ons is een in dieselfde plek. So ons staan nie buitekant die huis nie, ons gaan nie na die huis nie, ons is huisgenote, ons is daai wat deel is van hierdie familie, ons gaan kuier nie daar nie, so nou en dan, dan gaan ons na die huis toe waar God is nie, ons is deel van die Here, hy wil hê ons moet na hom toe gaan, hy wil hê ons moet by hom wees, dan sê hy, bou op die fundament van die apostel en profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is, en wie die hele gebou, goed saam gevoeg, verrys tot 'n heilige tempel in die Here, in wie hulle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. So waaroor dit gaan is, as individue is ek, my liggaam is die tempel van die Heilige Gees, en dan corporately is ons deel van hierdie liggaam, is ons een liggaam,
En is ons soos levende stene wat opgebouw wordt in hierdie gebouw van God, wat verrijst tot hierdie huis of hierdie tabernakel of huis van die Here. So hy wil hê ons moet weet dat ons staan nie meer buitenkant nie. Hy wil hê ons moet weet dat ons is die tempel. Ons moet nie wonder waar is die Here nie. So wanneer ons by mekaar kom, is dit die Here se liggaam wat by mekaar kom. Ons gaan nie na sy woning toe as vreemdelinge, kom daar in en dan gaan besoek ons om daar in 'n kerkgebou nie. Daai gebou is net 'n gebou. Dit word die kerk omdat ons daarna toe sou gaan. Net so waar ook al ons is, of ons nou in 'n gebou is, of ons in 'n huis is, of ons in 'n tent is, of ons onder 'n boom is, wanneer ons by mekaar kom, dan is ons daai liggaam wat by mekaar kom. Wanneer ek alleen is, dan is ek nog steeds die liggaam vol van die Heilige Gees. Dit maak geen verskil nie. Al wat dit doen, is wanneer ons klomp by mekaar is, dan is dit net corporately, net meer van daai stene wat by mekaar is, en dan verhuis hier 'n huis. So, hoe sien die Here dit? Hy sien sy hele liggaam op aarde as een liggaam, as een tempel wat verhuis, waarvan ons lewende stene is wat ingebou is. Nou 1 Petrus 2 vers 5 verduidelik het baie mooi. Hy sê, en laat ons soos lewende stene opgebou word tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring, wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Dis nou net, ek weet nie of het precies daar staan nie, ek het maar net hier neergeskryf. So hy praat daarvan dat ons is hierdie lewende stene, 1 Petrus 2, 5. Hy praat van, hierdie lewende stene gaan 'n geestelike huis wees. 'N heilige priesterdom. Wat het gebeur in die tabernakel? Wat het gebeur in die tempel? Dit was 'n geestelike huis, wat toegewy was, wat daar met bloed besprinkel was, en dan het daar heilige priesters, het daar diens gedoen. Niemand anders mag daar gewees het nie. As iemand anders in daai tabernakel ingegaan het, en nie die ritueel gevolg het nie, het hulle dood neergeval. Hulle het gesterf. Selfs die priesterlike orde, as hulle nie die regte proses gevolg het nie, as hulle nie gewas het nie, of hulle nie die bloed op hulle gehad het nie, en hulle self verreinig en geheilig het nie, in daai dae wat hulle dit moes doen nie, dan het hulle dood neergeval. So, nou noem hy ons, dat ons hierdie geestelike huis is, ons heilige priesterdom is, dit beteken, ons is soos daai priesters wat kon ingaan, hy het dit van ons gemaak, sodat ons geestelike offers kan bring, wat God welbehaaglik is. So dit beteken die teebeeld wat daar was, het hy die offers gebring. Maar toe Jesus kom in die volmaakte offer word, het hy vir ons 'n hoë priester geword, volgens die orde van Melchisedek, maar ons is ook priesters. Dit beteken, daai selfde ervaring wat hulle gehad het, dat die hoë priester gehad het om in te gaan in daai allerheiligste, in die lig te sien neerdaal, en God wat praat van die vertoon deksel af, of the mercy seat, nee, daar in die middel waar die Here gepraat het, en sy lig verskyn het, daar hele plek was met goud beslaan binnenkant, so die oomblik wanneer God sy lig daar aangekom het, dan was het net een groot ligbol, dit is hoe sy teenwoordigheid was. En net so is hy daai lig in ons, hy sê hy daai lig in ons geskyn, hoekom? Want ons is daai tempel, hy het gemanifesteer op ons, van die bloed is daar van Jesus op ons, manifesteer hy op die tabernakel van ons, op ons stem, in ons tempel manifesteer hy, en ons is die priesters in die hele ding, so daai selfde iets wat daar gebeur het, kan nou met my gebeur, ek hoef nie 'n ervaring te gaan soek by 'n sekere gebou, omdat ek glo dat die Here daar is nie, ek kan 'n ervaring kry elke oomblik, omdat ek glo hy woon in my, ek moet net hierdie grysstof van my reg kry, ek moet net hierdie gedagte van my reg kry, want as ek in die ou metode nog glo, as ek nog glo in, wow, stilte kerk, dis 'n heilige plek, want hierdie gebou, God is daar, hy, as jy daar uitgaan, is hy nie meer daar nie, ek beloof jou, hy is daar, omdat jy daar is, want hy woon in jou, jy vat hom daar naartoe, hy gaan saam met jou in die kar, waar jy daar op jou vrou geskreet, of die kinders geslaan het, of wat ook al jy gedoen het, toe hardloop die gees nie weg nie, want hy het besluit, hy gaan in jou woon, en daai ding wat jy mee sukkel, het nie om weggejaag nie,
En nou gaan jy en jy trek jou mooi kleekies aan en jy gaan nou, want jy gaan nou mos daar dan die huis van die Here toe en jy gaan sit daar binnenkant, en het, want God is heilig en nou sê jy in die heiligdom. En dis hoekom ons het mis, dis hoekom ons nie die verhouding kan hê met die Here soos wat ons moes hê nie. Want denk julle nie, as hierdie die groot waarheid is, wat Jesus kom doen het om die verhouding recht te maak, dat die duivel gaan ons nie weerhou en gaan nie sê, hey, die Here woon nie in jou nie, waar hy is in die plek. Want hy wil ons gedagte weghou van die waarheid af. Hy wil hê ons moet nog die ou ding glo. Hy wil hê ons moet nog vashou aan die ou offers, aan die ou goed waar die Here gemanifesteer het in die tabernakel en ongelukkig is daar nou nie meer 'n tempel nie. En niemand kan sien, okay, daar is die offer gaan vaar en die Here het daar neergedaal. En waar is die God van Abraham en Isaac en Jacob nie? Behalwe ons wat nou Christen is, wat die voorreg het om die vuur te ervaar het, toe die Heilige Gees op ons kom, en ons gedoop is met die Heilige Gees en met vuur, want dis die belofte wat hy gesê het. Daai vuur brand teen ons, dit is dit wat in jou brand, dit is dit wat jou opgewonde maak, om die Here se evangelie te verkondig. Dit is dit wat maak dat jy iemand lief kan hê met die liefde van die Here, met 'n vurige hart kan lief hê. Dis daai gees wat in jou brand. Dis daai vuur wat op jou gekom het, wat deur jou werk. Maar as jy in die oue glo, dan gaan jy dit mis, die verhouding wat hy met jou wou gehad het. Jy gaan sy stem mis, want jy gaan wag vir 'n plek. Jy gaan wag, ek mis dit om na die huis van die Here toe te gaan. Jy is die huis. Daar's nêrens anders te in hierdie skrif nie. Hy sê, ons is nou die tempel, ons is nou die tabernakel, ons is nou die huis, wat verhuis, ons is hierdie geestelike huis, ons is die een wat die offers bring, deur ons lewe, offer ons onsself, ons offer hierdie liggaam voor die Here. Johannes 4, vers 22 tot 24, is waar Jesus by die put is, en hy sê vir die vrou daar, hy sê, julle aanbid waar julle weet, want sy sê, ons weet ook nie wat om te aanbid nie, want julle sê nie in Jerusalem, maar hulle sê nie, ons moet daar gaan aanbid, daar op die berg, of wat ook al, nie. Ons kan dit daar gaan lees, Johannes 4. En Jesus sê vir haar, so dis Jesus wat praat, ek dink hy het geweet waarvan hy praat. Johannes 4, 22 sê hy, maar daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders, die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees, en die wat hom aanbid, moet in gees en waarheid aanbid. So Jesus sê, wie is die Vader? Hy sê, hoe lyk die Vader? Hy sê, God is gees, en die wat hom wil aanbid, moet hom in gees en waarheid aanbid. Wat is die waarheid? Die waarheid is, God gaan bly nie net in 'n gebou nie. Daai era is oor, toe Jesus kom, toe het hy geweet, hy gaan het moontlik maak, dat daai gebou, daai tabernakel wat gemaak het, dat net 'n sekere iemand daar kan ingaan, wat gemaak het, dat net 'n sekere volk hom kan ervaar, wat gemaak het, dat daar geslote iets is, wat net vir die hoëpriester beskore was om in te gaan, vir eens en vir altyd gebreek gaan wees. Wanneer hy sterf, gaan daai voorhangsel skeer, en gaan hy vir ons die allerheiligste oopmaak, en sê, wanneer jy in my glo, wanneer jy my bloed en my vlees aanvaar, gaan jy kan ingaan in daai selfde plek in. Hoekom sal hy dit gedoen het, as hy dit nie oopgemaak het vir ons nie, as dit nie die waarheid is nie? So wat denk jy, gaan die vyand doen? Want die teenoorgestelde van waarheid is die leuen. So die Vader van leuen, gaan ons mos nou wil weghou van die waarheid af. So hy sal ons so besig hou, met 'n godsdienst ding, wat sê, wow, daai plek, en ek het al soveel deur die jare gehoor, nee, ons gaan na daai spesifieke plek toe, laat daai spesifieke iemand vir my bid, yes, daar is mense wat 'n sekere salwing is, het en deur die Here gebruik word, maar daar is nie 'n spesifieke plek op hierdie aardbodem vandag, waar ek vir jou sê, waar God wegkruip nie. God bly in ons deur sy gees. Dis wat hy deur Jesus kom doen het. Toe Jesus sterf, toe sê hy en toe hy opstaan, toe sê hy, ek gaan nou die gees stuur, is voordelig dat ek weggaan, want die gees gaan maak, dat allemaal nou toegang tot die Vader kan hê, deur die Heilige Gees. En Heilige Gees kom en maak het vir ons moontlik om na Vader toe te gaan.
Heilige Gees kom herinner ons en sê, hier is die bloed, hier is die lichaam. Dit spel uit, daar is nie meer een toe deur nie. Dit het die deur oopgemaak, dit het die voorhang sal oopgemaak. Dit sê dit duidelik vir ons, dit is wat gebeur het. Nee, ek meen, Hebreërs 10 vers 19, 22 sê vir ons, en julle ken het, dit is waar ek gepreek het al, wat hy sê, deur die bloed en deur die vlees, is daar nou vir ons toegang na die heiligdom toe. Dis wat hy wou gehad het, ons moes verstaan. Dit is hoekom Paulus vir hulle gesê het, hey, weet julle dan nie? Weet jy nie, hoeveel keer wil ons dit nie hoor nie? Wat weerhou ons om ons ore vir 'n slag oop te maak? En te besef, wow, die plek is oop. Jy sien, maar wanneer ons goeders vir mense vertel, en ons vertel vir hulle, nee, hierdie is 'n spesifieke plek, hierdie is 'n spesiale iets, God is hierso. Dan beteken het ons indoctrineer hulle, en ons maak dat hulle ons aanhang, dat hulle hierdie plek aanhang, hierdie is 'n heilige plek, wow, hierdie plek, jy moet na hierdie plek toe kom. Ja, kom na hierdie plek toe. Kyk hoe lyk ek, want ek is vol van die Heilige Gees. Dit wat Paulus gesê het, volg my na, want ek is 'n navolger van Christus. Het dit nie hoogtyd geword, dat mense wanneer ons sien, hulle die Gees kan sien, want ons besef, ons is dan nou die liggaam van Christus. Ons besef, dat ons is nou die tempel. Hy manifesteer nou op hierdie liggaam. Jy sien, maar as ek het nie glo nie, as ek het nie verstaan nie, gaan dit my nie beïnvloed nie. Ek gaan nie lyk, asof hy in my lewe nie. Want ek is voel verlore. O, Bernard, waar gaan ek die Here kry? Ek soek hom so. Nee, hy is hier, jy hoef nie verder te soek nie. Hy is so naby soos wat jou asem van jou af is. Hy is net hierso. Jy sien, maar ons het al hierdie metodes aangeleer. Ek sit, en dit is, jy hoef dit nie te glo nie, dit is maar iets wat die Here met my praat. Terwyl ek met hierdie goed besig is, en vanaand sê die stukkie waar hy sê, God is gees. Die gees, die wie hom aanbid, moet hom in gees en waarheid aanbid. So dit beteken, daar is 'n geesdimensie wat ek om mee moet aanbid. Maar ons kan nie eers by daai geesdimensie uitkom nie, want die manier hoe ons God aanbid, is absoluut deur ons vlees gemotiveer. Want hoe werk vlees? Vlees werk deur 5 sintuie. Gees werk nie deur my 5 vleessintuie nie. So wanneer ons die Here gaan aanbid, gebruik ons die meeste van die tyd ons 5 vleessintuie. Ons wil goed sien, ons wil dit hoor, ons wil dit ervaar met hierdie vlees van ons. Ons luister musiek, ons wil sien, wow, kyk hoe mooi gaan die ligte en al hierdie goed. En die Here praat met my en ek sit en ek wil musiek luister en hy sê nee. Wil jy nie net by my sit, dat jy kan leer om my te hoor nie. En hier besef ek, Jesus het op die berg gegaan. In die stilte. Hy het weggegaan in die woestyn en op 'n berg. En dit sê die hele tyd, hy het na a privaat, he went to an excluded place. Het na 'n plek toe gegaan, waar dit stil was. Ek beloof jou, hy het nie met earphones geloop met Hillsong se band, wat hy op 'n iPad gehad het nie. Daar bo op die berg, so dat hy God kan hoor nie. Ons het so, en ek skiet dit nie af nie, verstaan my baie mooi. Maar, wat mis ons? Ons mis om te sit, en met die Gees te kommunikeer, want ons het so gewoond geraak, hoe is kerk? Kerk is jy. Jy is die tempel. Wat het daar gebeur in die tempel? Die bloed was aanvaar en in Godse teenwoordigheid het in daai allerheiligste ingegaan en jy kon God hoor. Wat het ons nodig? Ons het nodig om van God te hoor. En hy sê, wees stil en weet dat ek is God. Wees daar, wag op my. Hy wat op my wag, kry nuwe krag. Hy sal opvaar soos 'n vleel, met opvleel soos 'n arend. Hy sal nie moeg word en mat word nie, al hierdie goed. Hoe wag jy op die Here? Ons het so gewoond geraak aan ander goed, al hierdie hulpmiddels wat ons help, en ons luister, en ons dink, wow, ek is nou by die Here, en ek besef toe vir myself, en soos ek sê,
Jy kan maar sê, ach Bernard, as jy hierna kyk, ek hou nie daarvan nie, los my, God bless jou. Jy kan besluit hoe jy dit wil ervaar. Ek wil net vir jou die waarheid bring. En die waarheid is hier in die woord. En Jesus wat gesê het vir die vrou, God soek, God is gees en hy soek die wat om in gees en waarheid aanbid. Hy het daai aanbidding wat ons dink, is nie soos die aanbidding waarin ons baie keer gewoond is nie. Is dalk lyk nie dalk soos dit wat ons dink, wow, ons het nou geaanbid. En hoeveel keer dink ons as ek 10 liedjies geluister het, 4 vinnigs, 3 stadigs, wow, ons het nou geaanbid. Laas toe ons oor die aanbidding gepraat het, toe ek ook vir julle gesê het hoe die Here met my gepraat het oor aanbidding wat dit beteken om voor hom neer te val. Dit is die woord aanbidding. Ja, ons het miskien musiek nodig en ek sê nie, ons moet dit nie luister nie, is baie nice en is wonderlik en dit doen iets, maar wat doen dit vir ons? Doen dit nie dalk iets vir my in my vleesde mensie nie? Doen dit nie dalk vir my iets in my gedagte, my sielste mensie waar ek goed voel? Wow, ja, ek het nou mooi gesing, wow, dit was mooi en ek het by die Here uitgekom, maar wat het ek gehoor? Waar was ek? Wat het ek ervaar van hierdie hemelse? En ek wil net vanaand sê, miskien word hierdie ding vir ons voorgehou, want het wil ons weghou van die ware ondervinding wat ek moet hê. En ek smeek hier en ek sê vir hom, Here, ek wil daai ondervinding hê wat die bloed en die vlees vir my moontlik gemaak het om in te stap in die hemelse tabernakel. Dis die ondervinding wat ek wil hê. Ek wil daar kan instap waar die teenwoordigheid so swaar is en waar ek in die lig is en waar ek die stem kan hoor, want ek het nodig om die stem te hoor. Ek wil nie nog 'n liedjie hoor nie. Ek, want ek wil vir jou sê, as jy daar gaan, hoor jy buitendien die hemelse musiek. Hoor jy buitendien goeders wat jou verstand te boven gaan. Sien jy buitendien ander goed. En dis waarna toe hy ons wil vat. En hoekom moet ons tevrede wees met die godsdienst wat mense vir ons gebring het, met die godsdienst wat deur oorleweringe van die ou mense gekom het, wat sê, nee, hier is die tempel, dis die huis van die Here, ek is nou die tempel, weet jy nie, jy is die tempel nie, weet ons dan nie, dat ons is die tabernakel en die gees van God woon in ons nie. Wat wil ons meer hê? Wat wil ons meer gaan soek? Kom ons ervaar net en ervaar, en aanvaar dit wat reeds binnen ons is. Kom ons gee om kans om in ons te werk. Kom ons gee om kans om met ons te werk. Kom ons gee om kans om hom te ervaar en sit net en voel, wow, hy is hier binnen in my. Weet, jy is skoon. Weet, jy is vergewe. Hy wil hê, dit is wat jy moet ervaar. Wat moet jy weet? Jy moet weet, jy is die lichaam, jy moet weet, jy is saam die tempel, jy moet weet, hy woon in jou, dis wat hy gesê het. Jy moet hom nie gaan soek op 'n ander plek, jy moet weet, jy is heilig, jy moet weet, deur die bloed van Jesus Christus, het hy vir jou 'n prys betaal, wat hy sê, wow, jy is gekoop, dier gekoop, jy is myne, jy behoort nie aan jouself nie, jy is my skepsel, jy is hierdie nuwe skepsel in hom. As ons nog die ouwe glo, bly dit vir ons toe. Hebreërs 9 vers 8 sê dit duidelik, die Heilige Gees sê, duidelik maak hy dit, ek quoteer vir julle dit, dat sê hy, dat die weg na die heiligdom nog nie geopen is, so lank as die eerste tabernakel nog stand hou nie. So lank ons nog vasthou en glo aan die eerste tempel, as aan die eerste methode, aan die plek waar God kom manifesteer het, omdat die priester ingegaan het met die bloed, en wow, allemaal buitenkant gestaan het, en gesê het, wow, ja, kyk, daar kom die vuur, oh, en hulle sonde is vergewe. Wie wil buiten staan? Hy sê, jy is nie meer die buitenstaander nie, jy is nou 'n huisgenoot, we now inside, ons is nou binnen in die allerheiligste plek, omdat die Heilige Gees in ons woon, hoe heiliger wil ons het nog hê? Daar is nie een meer heiliger plek nie, as daai liggaam van jou, as daai tempel, hy sê, weet jy dit nie? Want het lyk my, ons het identiteitskrisis, met waar is God? God is, het die hemelrealm, waar hy is, God sit daar op die troon, want hy is gees, en Jesus sit aan sy regterhand, en hy sy gees, omdat hy gees is, na ons toe gestuur, wat deel van God is, wat nou in hierdie persoon, hierdie liggaam, kom inwoning, kom bly het, om
vir my daai ervaring te gee, terwyl ek in hierdie tent woning is, ervaring te gee van hoe moes het gewees het, om in daai allerheiligste plek in te gaan. Wow, wat meer wou ons hê? Hoe naby kan ons nie aan hom kom nie? Dit is net soos wat hy gewees het in die tyd van by die aandwentjie verskyn het. Maar ek moet dit glo. Want ek kan net kry dit wat ek glo. As ek dit nie glo nie, as ek nog vashou aan die ou gedagtes, gaan ek dit mos nie glo nie. En as ek dit nie glo nie, gaan ek dit nie ervaar nie. En kan ek nie daar ingaan nie. Jesus se bloed het dit vir my moontlik gemaak. En ek wil jou vanaand, is wat die woord wat die Here vir my gegee het, is weet jy nie. En ek hoop vanaand, na hierdie boodskap, die paar skriffies wat ek vir julle gegee het, weet ons, dat ons is die tempel. Weet jy vanaand, dat hy het 'n prys vir jou betaal, sodat hy in jou kan kom woon, sodat jy sy kind kan wees, sodat hy jou seun en dogter kan noem, sodat hy gemeenskap met jou kan hê, sodat hy met jou kan praat, sodat jy elk net na hom toe kan draai in jou gedagte en in jou mens wees en in die gees kan ingaan en sê, Here, ek erken nie, hy is hier so by my en ervaar wat hy vir jou sê, en daai stil stem hoor, daai ervaring van hom hier naby en net daai teenwoordigheid as jy net sit, stil sit en net weet, wow, voel hoe swaar raak het en hier is hy op my. Dit is groter as die grootste iets wat ons kan beleef op die aarde, want dit het ons, dit maak dat ons in daai dimensie kan ingaan waar hy is, en kan sien dalk in die gees, wow, en ons dalk die hemelse ervaring, ek weet nie, jy kan jou eie ervaring hê, ek het my eie ervaring, Salome my eie ervaring, en so het ons ervarings wanneer ons hier ingaan, want dis wat hy vir ons moontlik gemaak het, en so kan ons glo, waar woon hy? Hy woon by ons, dit was 'n belofte, hy is nie op 'n ander plek nie, hy is so naby aan ons, hy het gesê, ek gaan jou nie begewe en jou verlaat nie, ek is by jou. En ek wil jou los met dit, en mag jy, wanneer jy die woord gaan lees, nie op 'n plek kom, waar daar vir jou daai vraag weer gevra gaan word, weet jy nie dat jy is die tempel nie. Mag jy weet, in Jesus naam, wie jy is. Amen. Vader ons, ek sê vir jy dankie vir jy woord, Vader. Vader, dankie dat daar nie meer daai plek is waarna toe ons hoef nie Israel toe te gaan en in 'n tempel te gaan soek, sodat ons kan weet u se werklikheid nie. Ons kan maar net ervaar wat u vir ons gedoen. En in dit wat u vir ons kom doen het, in die ervaring van die Heilige Gees, kan ons weet u lewe. U het ons lewe verander. U het ons 'n nuwe skepsel gemaak. U het ons iemand anders gemaak. Kom vernuwe ons gedagte en as daar iemand is wat sukkel met sy gedagte nog aan die ou weer vashou, bid ek vanaand dat u deur u Heilige Geeskrag gedagtes sal verander, sodat elke persoon wat hierna luister sal kan instap deur die bloed en deur die vlees van Jesus, deur daai deur en die hemelse kan beleef. Kan beleef die dimensie wat u vir ons oopgemaak het om u te kan ervaar, om te kan hoor dit wat u sê, want u sê ons het dit nodig, want ons het hulp nodig, ons het nodig om te hoor wat u vir ons sê, en dis waar ons wil weet. Ons wil nie elke een iemand bel, phone a friend, phone a prophet, phone a apostle, om te hoor nie. Ons kan u hoor, elkeen van ons kan u hoor, wat waarvoor die prys betaal is, en wat glo, kan u stem hoor. En ons sê u dankie daarvoor, Vader, in Jesus se lieflike naam. Amen. Wees geseend, dankie dat jy luister hierna, jy mag die Here vir jou groot dinge doen, ons is lief vir julle, dankie dat julle na hierdie uitsending kyk. Amen. Bye.